Ons Junie 26 streekprojekwenner op die webwerf is Amanda de Meilon met haar verhaal Die lewe op Mosbos. Liewe dagboek, vandag is dag 5 van ons nuwe lewe. Klaverbos is nou net 'n ashoop. Ons moes vlug. Skielik, oornag. Mamma het al ons klere in 'n streepsak geprop, terwyl pappa die belangrikste meubelstukke op oom Koos se ou sleepblaar moes laai. Die stroopers het oornag verskyn. Groot geel gevaartes wat dreigend neffens die heining saamgedrom het. Ons het net betyds uit Klaverbos ontsnap. Mamma sê ons was gelukkig. Hier in Mosbos is nog pragtige oop spelonke. Ons het die grootste spelonk gekry. Oom Koos bly al 10 dae hier. Spinniekop het vir hom die mooiste gordyne vir sy vensters gespin. Hy bly in die dakkamer van oom Koos se spelonk. Ons is bietjie bang vir Spinnie, maar oom Koos ken hom al jare. Dit is hulle wat al die klaverbosse hiernatoe help trek het. Mosbos is op 'n eiland in die middel van Groot Brakfontein. Ons kon met die hulp van 'n rietbrug maklik oor die fontein na die eiland kom. Hier groei die varings dig. Die grond is klam en plek vorm daar dik mostapyte. Fyn druppels hang aan die varingblare. Die spelonke is almal in 'n oopte in die middel van die eiland. Oom Koos sê dis die veiligste plek om te wees. Die son skyn lekker warm hier. Hier is ook volop bessies en sappige eindjies. Mosbos is nou ons nuwe tuiste. Liewe dagboek, dit is dag 7 van ons lewe hier op Mosbos. Mamma het gesê ek kan die plek gaan verken. Hier groei malva klappers teen die fontein se oewer. Mamma het vir ons die heerlikste slaai daarmee gemaak. Ek het vandag op 'n bos roesbessies afgekom. Pappa gaan baie bly wees. Roesbessie bier is heerlik op 'n warm dag. Ek het ook die skoonste rooi klei hier opgegrawe. Vandag gaan ek en mamma die spelonk inrig met kleitafels, rakke en stoeltjies. Daar is oor genoeg klei vir die hele Mosbos. Liewe dagboek, dag 300. Mosbos het gegroei. Dit is definitief ons Eden. Die somers is heerlik warm en die winter net koud genoeg om 'n warm donsveerjas oor jou skouers te dra. Hier het die oulikste mannemarak seun langs ons ingetrek. Hy het koringbloemblou oë. Sy vlerke is goudkleurig. Mamma sê, Mosbos het vir ons almal 'n nuwe toekoms gebring.